Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Maandag 20 Julie. Hoe om skandale te hanteer? Kwessies rakende seksualiteit is altyd moeilik. Dit was moeilik vir Paulus, so ook vir ons. In hierdie tipe situasies moet ons getrou aan die skrif bly en die probleem biddend en liefdevol hanteer. Herstel is natuurlik nie die hoofdoel hier nie, iets wat ons nooit uit die oog moet verloor nie. Lees weer 1 Korintiërs 5 vers 1 tot 13. Hoe sê Paulus, moet hulle die situasie hanteer? Ons lees weer 1 Korintiërs 5, vers 1 tot 13. 'n Mens hoor waarlik van hoerery onder julle, en hoerery van so 'n aard as wat selfs onder die heidene nie bekend is nie, dat iemand die vrou van sy vader het. En tog is julle opgeblaase, in plaas dat julle liewer getreur het, sodat hy, wat hierdie daad gedoen het, kan verwyder word onder julle uit. Want wat my betref het ek liggaamlik afwesig, maar in die gees teenwoordig, alreeds besluit asof ek teenwoordig was, om hom wat so iets gedoen het, in die naam van ons Here Jesus Christus, as julle vergader het, en my gees saam met die krag van ons Here Jesus Christus, om so iemand aan die Satan oor te lewer, tot verderf van die vlees, sodat die gees gered kan word in die dag van die Here Jesus. Julle roem is nie mooi nie. Weet julle nie dat 'n bietjie suurdeeg die hele deeg suur maak nie? Suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat julle 'n nuwe deeg kan wees. Soos julle inderdaad ongesuurd is, want ook ons paaslam is vir ons geslag, naamlik Christus. Laat ons dan fees vier, nie met die ou suurdeeg of met die suurdeeg van ondeeg en boosheid nie, maar met die ongesuurde brode van reinheid en waarheid. Ek het julle in my brief geskrywe om nie met hoereerders om te gaan nie. Dit wil sê, nie die hoereerders van hierdie wêreld, of die gierigaards, of die rowers, of afgodedienaars in die algemeen nie, want dan sou julle uit die wêreld moes uitgaan. Maar nou skryf ek aan julle, om nie om te gaan met iemand wat, al staan hy as 'n broeder bekend, 'n hoereerder is, of 'n gierigaard, of 'n afgodedienaar, of 'n kwaadspreker, of 'n dronkaard, of 'n rower nie. Met so iemand moet julle selfs nie saam eet nie. Want waarom sou ek ook die wat buite is oordeel? Oordeel julle nie die wat binne is nie? Maar die wat buite is, oordeel God. Verwyder tog die slegte mens onder julle uit. 1 Korintiërs 5, vers 1 tot 13. Paulus sê pertinent in 1 Korintiërs 5 dat seksuele skandale kerkdig vereis. Hy sê dat die bloedskender uit hulle midde verwyder in verse 2 en 13, geoordeel in vers 3, aan Satan oorgelewer in vers 5 en die gemeente afgesny moes word. In vers 13 in die Bybel vir almal vertaling. Slegs die Bybel vir almal vertaling en die Contemporary Afrikaanse Bybel 2023 vertaling tref onderskeid tussen verse 2 en 13 se bevele in die Afrikaans. Let agter op die Koine Grieks. Vers 2 se exarte en vers 13 se exarite is bloot verbuigings van dieselfde werkwoord exero. Die lidmate is aangesê om, soos gelees in 1 Korintiërs 5 vers 9 en 11, nie met mense om te gaan wat in onseerlikheid leef nie en met so iemand moet julle nie eens saam eet nie. Paulus se bestraffing is sterk bewoord en kan selfs aanstoot vir die moderne leser gee. Tog moet die apostel se woorde binne die sendbrief se historiese raamwerk verstaan word. Neem ook in ag dat hy hier met blaatante sonde te kampe gehad het, sonde wat 'n leefwyse geword het. Buitengewone omstandighede vereis soms 'n sterk bewoorde ingryping. Ten einde Paulus se bestraffing hier reg te verstaan, gee ons nietemin 'n verklaring van enkele sinsnedes. 1 Korintiërs 5 vers 2 en 13 in die Nuwe Lewende Vertaling lees, toe sien dat hierdie man uit julle midde verwyder word.
Hierdie verwys na kerktug. 1 Korintiërs 5 vers 5 in die Nuwe Lewende Vertaling lees, dan moet julle daardie man aan Satan oorgee. Aangesien hierdie man verkies het om nie aan God gehoorsaam te wees en derhalwe nie onder sy beskerming te leef nie, is hy weerloos teen Satan se toekomstige aanvalle. So, moontlik beteken hierdie sinsnede bloot, laat hom die vrugte van sy koppigheid pluk. 1 Korintiërs 5 vers 9 en 11 lees, om nie met mense om te gaan wat in stedelikheid leef nie en met so iemand moet julle nie eens saam eet nie. Noue omgang met seksuele losbandige mense is destyds as iets gevaarliks beskou omdat hulle ander tot dieselfde ondeug kon beïnvloed. Om saam met iemand te eet kon boonop gesien word as 'n aanduiding dat jy dieselfde waardes as diegene by jou het. Almal van ons is vatbaar vir die invloede rondom ons. Derhalwe moet ons onsself so goed as moontlik beskerm, veral wanneer ons met hierdie tipe probleem te kampe het. 1 Korintiërs 5 vers 5 sê, sodat sy gees gered kan word. Kerktug is rehabiliterend. Dit het ten doel om sondaars weer tot hul sinne te bring, om hulle te oortuig om van sondige leefstyle af te sien. Dit is moontlik wat Paulus met die sinsnede tot verderf van die vlees bedoel het in 1 Korintiërs 5 vers 5. Die Nuwe Afrikaanse Bybel klaar alles op. So sou sy sondige aard vernietig word. Moontlik is die bloedskennende man in 1 Korintiërs 5 en die boetvaardige man wat later genoem word presies dieselfde persoon. Lees gerus 2 Korintiërs 2 vers 5 tot 10. Kerktug het sy doel bereik wanneer die fouterende lid by die gemeente herintegreer is.